Vriende en familie, goeiedag. Dit is 'n lekker koel wintersoggend. Ons voel die seisoene is besig om te verander, maar die harte is warm. Hierdie is 'n warm hart familie. En die van julle wat vandag saam met hulle hier is, het ek so vooraf met 'n groet. Hallo, kom sê, as ek nog nie jou hand geskud het nie. Ek hoop jy voel verskriklik welkom by hierdie familie wat graag wil hê jy moet ook tuis voel vandag. Al is die kerk groot en die gebou groot, die warmte van julle teenwoordigheid maak dit vir hulle beter, maak dit vir François hulle beter. Om saam met hom en sis Germain, wat van ver af inluister op hierdie diens, sis Marianne, skies tog, van ver af inluister saam met haar man Adolf, wil ek vandag sommer net vir jou sê, dat as ons vandag vir Joni Tiart kom groet, wat gebore is op die 9de September, 1947, dit eintlik 'n beter en makliker groet maak, want ons is hier vandag as mense met hoop en met lewe in ons harte. En daarom is sy 'n ouma van trotse kleinkinders, van Tyla en van Anero en Reinhard en Tian, want hulle luister, die drie manne luister ook in as kleinseuns, saam met vriendin Lulu en klein dogter, agterkleindogter Tianika Joni, wat ouma grootjie se name gekry het waarop sy baie trots is. Ons is daarom vandag hier saam as 'n baie spesiale familie en daarom sommer net vir Charmaine en François sê saam met Tyla dat dit ons my gebed is dat dit vir julle 'n spesiale dag sal wees. Dat julle dit beleef saam met baie van ma se andante vriende wat hier is, vriende wat ook saam met haar gebly het. Na wie se kinders sy ook gekyk het en wat ook sommer net as ondersteuningsvlerke van moeder Joni was en vandag ook hier in hierdie geleentheid teenwoordig is, mag dit vir jou 'n spesiale dag wees. Ek is ook seker dat so 'n dag mos nou ook sy eie herinneringe oproep van oomblikke soos hierdie, baie van dit wat sy was. Herinner my verskriklik baie aan my eie ma Barbara, wie se diens ek self ook moes hou. En dit is daarom vir my 'n dag waar ek so bietjie met julle kan saamhuil en saam deel in die hartseer en die trane van om 'n ma, 'n ouma te groet. Mag vandag vir jou spesiaal wees as jy ook jou eie ouers verlang wat nie meer met jou is nie, of 'n verlies wat ook baie ander hartseer na vore bring. Ons gaan nou sommer net saam stil raak. Julle sal sien dat die lewenskers brand, dat dit 'n teken is van ons erkenning en erkentenis van die lewe. En daarom gaan ons, terwyl jy na die brandende kers en die pragtige blomme kyk en die mooi foto van Ma Joni, dat jy dan met die skyfies wat ons tweemaal gaan laat vloei deur die diens, dat jy dit gebruik as 'n geleentheid om totsiens te sê, as 'n vasmaak van die mooiste herinneringe wat jy saam met jou dra van haar. Kom ons gee kans dat jy dit beleef en ervaar. En dan gaan ons direk daarna ook na 'n lied luister, maar ek sal dit aankondig. Kom ons gee 'n kans daarvoor. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde? Een wat is, wat was en wat kom? My hart en sins, alle eer wil ek bring. Hy is die weg en die waarheid. Daar is niemand soos hy. Ons
die sal die volk omlei. Rus die ruiter op die wit perd, hy kom vir jou en my. Met jou handen na boe, sê halleluja, ging hier aan hom. Halleluja, ons koning kom, noot sy heilige naam. Met jou handen na boe, sê Heere God en Vader, as ons as u koningskinders moet hoor dat u kom om ons te kom haal, wil ons ons hande oplig en sê halleluja. Want dit is wat Joni Teard vir ons kom leer het. Ook in die oomblikke wat siekte en omstandighede haar eintlik laat sug het, was sy die ene wat 'n anker was in moeilike tye. En kon sy van hierdie ewigheidsversies, wat ook later deel van hierdie skyfie vertoning was, as spesiale sê versies en leefversies, ook in ons midde kom neersit, om vir ons te sê dat daar 'n ewigheid is, 'n werklikheid is, waarna ons allemaal kan uitsien. En daarom is ons vandag ewe afhanklik saam met haar, in 'n proses van tot sien sê, waar ons by u wil hoor wat die pad is en die tree is wat ons moet loop. Ons sê daarom vir u ewig, ewig dankie. Amen. Ons gaan nou weer na 'n lied luister van Hugo Nieuwoud. Dis 'n lied waar ons ook die lewe weer echo en vertaal om by ons te pas in ons gedeelte. En daarom gaan ons direk na die lied, gaan ons die teksgedeelte lees wat sy eintlik vir ons uitgesit het vir vandag. Kom ons luister nou na hierdie lied. Ek wonder soms met die sonsopkoms, waarheen hierdie paadjie van my lei. En dan wil ek vra, voor het my kom plan, hoe kom ek by al die goed verby? Want daar's iets wat sê, wat hier in my lê, wat wonder hoe die ander kan dan lei. Met die eerste tree wat my voete gee, vertel my hart, die mooiste lê nog voor. Net die berge oor, waar ek wil lewe vanmôre. Luister wat vandag ons sê, en ek wil hoor hoe die winde waai, as ek voor myself kon staan, die hele wereld het omgedraai, liewe leen wat vir my, die hele wereld het omgedraai, liewe leen wat.
Hugo Nieuwoud, as hy die liedjie sing, praat van 'n wêreld aan sy voete en 'n môre waarna hy uitsien. En ek het gewonder hoe hy dit regkry. Nou as jy saam met my hierdie skrifgedeelte lees, dan sal jy verstaan dat dit ook die teksgedeelte is wat sy vir ons as 'n geskenk gee om uit te sien na môre. En die lewe van vandag en die lewe van môre, iets is waarna jy en ek kan uitsien. Vandag voel dit nie so nie. Vandag vee ons trane af, vandag neem ons afskeid en groet ons. Maar hierdie gedeelte help ons om te verstaan dat daar nog baie, baie is om voor te lewe. Ten spyte van 'n ou wêreld wat ons maar soms laat sug. So ek wil vir julle nou nooi om hierdie gedeelte rustig saam met my deur te lees en dan saam met my te dink oor hoe dit ons kan help om in die ou wêreld waarbinne ons leef dit te maak en uit te sien om 'n wêreld aan jou voete te ervaar en beleef soos Hugo Nieuwoud dit sing. Wat is nou ons gevolgtrekking? Skryf Paulus in Romeine 8 van al hierdie dinge. God is vir ons. Wie kan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om vir jou en my, ons almal, almal wat die boodskap hoor daar in Rome, te red. Sal hy ons dan nie al die dinge waarin ons 'n behoefte het en wat ons as lewensflikkering sien, ook saam met hom skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hierdie mense, hierdie volk van hom, vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, meer as dit. Hy is uit die dood opgewek. Hy het aan die regterhand van God gaan sit en vir ons gepleit. En doen dit nog steeds. Wie kan ons van hierdie liefdevolle Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dis oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig en dat ons so slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons baie, baie lief het. Ek is daarom hiervan oortuig dat geen dood of lewe, engele of bose magte, of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte, of hoogte of diepte, of enig iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Ons gaan net tot sover lees. Eintlik moes ons die hele gedeelte gelees het van Romeine 8, want dis 'n geheel om te verstaan hoe kom Paulus op die ou en eintlik by hierdie klimaks, hierdie uitroepteken kom wat Majoni vir ons gekies het, of ons vriendin vir ons gekies het om saam met ons te vat en dan vir ons te help. Ek dink dit is en in die geskiedenis van afskeid neem en groet en tot sien sê, is daar 'n paar opmerkings om te maak oor die werklikheid van tot sien sê en groet of die werklikheid van die dood. Ek dink as 'n mens 'n bietjie terugkyk in die verlede, dan moet 'n mens sê dat die manier waarop die dood in die verlede hanteer is nie altyd so positief was nie. Dis eintlik 'n donker verskynsel of 'n mens sou dit kon beskryf as 'n donker verskynsel waar mense gewoonlik of die geskiedenis het so gelei waar mense dan gewoonlik donker aangetrek het en daar geglo is dat jy vir 'n bepaalde lang tydperk ook donker, somber klere moet aantrek. Dit was 'n geleentheid waar daar by baie van die groet seremonies ook mense gehuur is om die hartseer baie meer en die somberheid baie meer intens te maak deur te sing en self trane te stort. Ek onthou eendag het iemand vir my gevra toe ek nog in die begin van my predikantsjare was, het hy vir my gevra of ek nie maar liewers voor wil loop nie. En onthou dominee, jy moet tog net nie te vriendelik lyk nie, het die ondernemer vir my baie mooi gevra. En dit was ook die tyd wat alle ondernemers met donker voertuie gery het. Ek is so bly om te sien dit het vandag verander. So ja, as 'n mens nou aan die geskiedenis 'n bietjie torring en kyk, sou ons vir mekaar kon sê dit was nie van altyd af so dat dit helder kleurig en blymoedig geskets is nie, maar eerder donker. Dan het iemand die dood as iets finaals beskryf. Kübler-Ross, wat baie gewerk het met mense wat stervend is, 'n dokter sê
die geskiedenis wat sy ervaar en beleef het saam met mense, is dat mense gewoonlik daarvan praat as iets baie finaals. Eugene Marais praat van die finale troef, skoppensboer as die finale troef op mense se lewe. Iemand anders beskryf het as die groot finale, waarteen jy nie eintlik kan stry nie. Asof jy jou eintlik half pletter loop, die laaste paragraaf of hoofstuk van jou lewe, skryf en ander, die eindpunt of slotsom, afsluiting van jou lewensverhaal. Dis amper asof jy in die einde gekom het van 'n tydperk waar jy wil sê, saam met die familie, vlyt, vlyt, maar Joni se story is uit. So dis is iets, as, jy sou dit kon beskryf as iets baie finaals. En dan het iemand gesê dat die dood ook een scheidingsproces is, want die persoon wat eens met jou was, is nou nie meer met jou nie. Een tannie in ons gemeente het eendag gesê, dit het haar geskei van haar man, want haar man het altyd die vleis kom braai op 'n Sondag. En vir baie lank het sy die choppies langs die vuur neergesit, en hy het eenvoudig geweier om het te kom braai, totdat sy besluit het, ek sal dit maar self moet doen. Want hierdie wrede skeier het gekom en my man van my al weggevat, wat al die jare gesorg het, wat ek die heerlikste skaapvleis eet, op die kole gebraai. So die dood is ook 'n skeiding. Dan het iemand ook gesê dat die dood 'n pynlike proses is. Nou ek hoef dit nie vir julle meer en beter te beskryf nie, want om 'n suster te groet, of 'n ma te groet, of 'n ouma of 'n ouma grootjie, vir julle wat inluister op vandag se diens, is kompleks en moeilik. Selfs al is jou ouer vir baie lank nie meer met jou nie, en dit, daarvan kan ek getuig, is deur net daaraan te dink al vir my swaar en moeilik. Dit is pynlik, verseker, en ek het al baie vir families gesê, dit is die deel van die proses wat ek eintlik so graag vir hulle wil afgee. So vir hulle wil sê, maar jy kan, ek het 'n staffie, jy kan oor dit spring, jy hoef nie deur dit te gaan nie. Maar dit is nie moontlik. Die dood is pynlik. Die dood is skielik, dit is onverwags, amper soos beerdkrag. Die ene oomblik dink jy het dit, en die volgende oomblik is die persoon wat jy lief voor was nie meer met jou nie. So onverwags maak dit 'n mens laat eintlik in 'n vorm van frustrasie en geïrriteerdheid, want hoewel jy dit verwag het of gesien kom het, want sy was die laaste paar jare van haar lewe siek, dat jy geweet het ergens is dit op pad, maar die dag as dit wel gebeur, dan is dit maar nog steeds moeilik, behalwe dat dit pynlik is, verskriklik onverwags. En dan was ek al baie deel van stervensprosesse waar die familie dit beskryf het as eintlik onaanvaarbaar. Mense wil nie die dood in jou midde hê nie. Jy wil eintlik jou maatjie, jou lewensmaat of jou ma of jou ouer mos vir altyd en ewig by jou hê, sodat jy aan hom of haar kan vat en haar kan raak, vir haar gaan kuier en vir haar gaan bel of vir hom gaan bel, maar nou kan jy nie meer nie. So daar's verskillende maniere hoe ons hierdie hele proses sou kon beskryf en vandag vir mekaar sê, dit maak dat ons tog hier moet sit en sê ons het eintlik geen finale resept daarvoor nie. Vir al die kere wat ek nou al met mense saam was en al die kersse wat ons aangesteek het en al die foto's wat ons al hier in die kerk gehad het, was geen proses dieselfde nie. En is dit op die ou end 'n uitdaging vir elke persoon wat hier sit, om iets uit te werk vir homself, om hierdie proses beter te maak, makliker te maak, minder kompleks te maak, en te maak dat 'n mens deur dit kan gaan, en nie oor dit hoef te spring, vinnig en haastig, soos die ou samelewing daar buite vandag is. Wat eintlik wil hê, ons moet maar aangaan met ons lewe nie, dit is nie so eenvoudig nie. So, ek wil graag 'n paar opmerkings maak oor hierdie gedeelte, in 'n tydperk wat, ek dink as julle die gedeelte saam met my lees, Paulus vir Rome skryf en die wrede vervolging van Christene in daardie tyd, om hulle te bemoedig, sodat die gelowiges en die Christene wat daar saam was, moed kon kry om dit wat Paulus beskryf as 'n sigtende skepping, te kon beter maak vir hulle en te kon maak dat hulle dit reg kry om aan te gaan. Want die dood het ook die vermoë, en ek het dit nou nie eens gesê nie, om 'n mens in jou spore te stop. Hoe gee jy dit, hoe kry jy dit reg, hoe gee jy een tree voor 'n ander, of hoe kry jy dit reg dat jy ook in Hugo Nieuwoudse woorde sê, dat die lewe aan jou voete is en jy uitsien na môre.
So ek sou graag aan die hand van ma se gegewe gedeelte vir ons 'n paar opmerkings wil maak. Ek dink 'n mens moet begin deur te sê dat as 'n mens na die wêreld om jou kyk, sig die hele ou wêreld van ons vandag maar. Ek hoef nie vir u 'n omgewingsgroen les te gee vandag nie, die van u wat lief is vir die natuur en wat lief is vir moeder aarde en wat lief is vir tuin maak en vir die omgewing rondom jou, weet dat die skepping sig. Ons so 'n verwarming en aardverwarming is aan die orde van die dag en dit die proses raak net baie meer intens en erger so ons skepping sig. 'n Persoon wat oor hierdie gedeelte preek gemaak het, het eintlik 'n ekologiese preek gemaak en gesê jy kan nie oor 'n sigtende skepping praat sonder dat jy die feite van aardverwarming op die tafel sit nie. Dan moet 'n mens ook miskien maar vir mekaar sê ons sig ook die treffende beeld van Paulus wat hy hier gebruik is, ons word so slagskape behandel. Amper asof jy op pad is na die slagpale toe. En asof jou lewe eindig is. Die ou wêreld is so wreed met ons dat ons eintlik soos diere voel wat op pad is slagpale toe. Wreed, ongenaakbaar, ander mense in hierdie wêreld wat geen respek het vir lewe en nie handel met ons asof daar nie 'n sweempie van lewe in ons teenwoordig is. Maar dan is dit ook so dat en dit sal almal van u wat al ouer in jare is en my ma en my pa dit ook vir my herinner voortdurend dat wanneer 'n mens ouer raak en ouderdom en maar Johnny het baie met my daaroor gepraat in die paar gesprekke wat ons wel gehad het is dat wanneer 'n mens siek raak en ouer raak in jare dit ook geen eenvoudige proses is nie. Dis kompleks. Jy kan nie sommer net die een dag verwag die een dag moet volg op die volgende dag nie, want môre voel jy dalk swakker as wat jy gevoel het en sy wat 'n lewendige, lewenslustige mens was en vir ons baie daarvan nagelaat het, het erkenning gegee aan die feit dat siekte en omstandighede van siekte jou maar laat sig. Dit laat ons sig. En veral in die na-COVID tyd duik die vreemdste diagnoses op wat ons eintlik nie by 'n jonger generasie verwag nie, is aan die orde van die dag. So dis nie net die aarde wat sig nie, dis ons wat ook sig. Ons is ook maar aan die sig. En dan as ons rondom ons kyk, moet ons sê dat eintlik die hele mensdom sig. Vriende van my in die sielkindebedryf sê dat dit vandag baie moeilik is om 'n bed in 'n psigiatriese hospitaal te kry. Bloot maar as 'n teken daarvan dat mense besig is om baie meer as ooit moete verloor en in Hugo Nieuwoud se woorde die lewe aan hulle voete te ervaar en te beleef. En dit te sing met die gepaste ritme waarmee hy dit gedoen het. Dis asof mense ritme verloor het en alsigtende met al die bedreigings soos Paulus het baie mooi omskryf in Romeine 8 of dit nou die monsters is van die samelewing of die drake wat oor jou staan. Paulus het dit baie mooi in sy gedeelte omskryf in die laaste verse as hy sê bose magte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping of kragte of magte omskryf hy dit. So liewe vriende en familie, ek dink ons moet dit in die eerste plek vir mekaar sê. Ek dink sonder dat ons dit besef het, al hierdie goed het op 'n manier maar 'n invloed op ons belewenis van totsiens sê en maak die groetproses nie vir ons eintlik makliker nie. Maar dan kom Paulus en dan skryf hy aan die gemeente in Rome, vertel hy vir hulle eerstens, hy lei hulle so 'n bietjie in om te sê dat ons eintlik in 'n ander dimensie leef as die sigtende wêreld. Die sigtende wêreld lewe in 'n koppelteken. Met ander woorde 9 September 1947 tot 25 April 2024. Ek het al vir my familie gesê ek wil graag nie 'n laaste datum hê nie, maar hierdie datum gaan ons nou anders herskryf in vandag se boodskap. So daar moet eintlik net staan 9 September 1947. Ek onthou ek was so 3 jaar in Kersrivier Suid gemeente toe het 'n klomp graad 3 leerders in die kategese my genooi om al die vrae wat hulle het oor die Bybel te kon beantwoord. Dis nou enigiets van dinosourusse af tot en met die aarde en of die einde van die wêreld in sig is, want hulle ma en hulle pa sê dit
So ek het later gesweet en die sweet van my afgevee, want die moeilikste vraag het opgeduik. Maar een vraag wat ek kleintjie toe vir my vra is, wat as mama en papa doodgaan? Wat dan? Wat moet ek dan doen? Moet ek het, wat gaan dan van my word? Gaan ek in 'n ander huis moet gaan bly of gaan iemand my vir iemand anders gee om by te gaan bly? Wat moet ek dan doen? So ons het toe baie gepraat oor peetouers, oor mense wat vir jou kan sorg, mense vir wie jy lief is, by wie jy kan gaan bly, familielede, en gepraat oor hartseer, hoe stop 'n mens hartseer, het een van my gevraas, goed waaroor kinders baie intens wonder, wat maak 'n mens daarmee, en op die ou end steek een van die dogtertjies se hand op, sê sy dit, sê sy, oom Jannie, ek het 'n plan, ons vat Tippex, en dan gaan ons in die begrafplaas, en dan vee ons al die laaste datums op die grafstene uit, want ons word mos eindelijk gebore om altyd te lewe. En ek dink dit is wat, en ek dink dit is wat Paulus vir ons sigtende wêreld mee kom help, en ons kom bemoedig om te sê dat ons eindelijk net geboortedatums het. In 'n graad 3-kie se Tippex oplossing, te sê ons lewe eindelijk in 'n ander dimensie, ons lewe eindelijk in 'n ewige dimensie. So dit is precies wat Paulus bedoel as hy sê, God is vir ons, wie kan teen ons wees? Geen laaste datum kan bepaal dat ons in 'n kort tydperk hier op aarde is nie. Hoewel ons altyd geleen is, dit was een van die sê goed in Koos, die precies sing het ook, ons is net geleen, dit is so, vir 'n tydperk hier op aarde, maar ons lewe toch anders as mense wat net koppelteken mense is. God is vir ons, wie kan teen ons wees? Iemand het die Bybel beskryf as 'n Immanuel boek. Met ander woorde, God is in sy hele vertelling en die hele verhaal van God, van Exodus, Genesis, tot in Openbaring, is 'n wonderlike beskrywing van hoe God ons in 'n ander dimensie kom plaas het, hier op aarde. Hoewel jy nie die beloofde land Kanaan beerwe het nie, Moses, is jy toch 'n bemiddelaarsfiguur van 'n proses, van 'n ewige lewe, van 'n volk wat ewig op reis met God is. Die hele Exodus verhaal. Ballingskap het die profete gekom en vertel dat, vir die mense vertel in ballingskap, toe dit met hulle swaar gegaan het, en hulle gewonder het of hulle ooit weer Jerusalem, by Jerusalem gaan aanbid, vir die volk om sê het, maar as jy deur waters moet gaan, ek is by jou, die riviere het sê jou nie wegspoel nie, gaan lees weer Jesaja 43, die vlam sê jou nie brand nie, want jou naam is ewig in my handpalms geskrywe, 'n ewige dimensie. En dis miskien die eerste opmerking wat ek graag vandag saam met julle wil maak, en ek dink dit is, François het baie mooi beskryf in sy telefoniese huldeblyk aan my, sy ma was 'n anker vir die familie in die tyd wat selfs vir haar moeilik was, was sy 'n anker vir die familie, en vir baie van ons wat haar geken het, was sy 'n anker, my altyd herinner daaraan dat ten spyte van siekte en ten spyte van ouderdom en medikasie wat jy moet gebruik, en môre waarvoor jy dalk nie kans sien nie, wat dalk nie so goed gaan wees vir jou nie, dat jy God het wat saam met jou is, dat hy 'n anker is saam met ons in die moeilike tye. Paulus beskryf het verskriklik mooi, hy sê, selfs as daar 'n dag kom wat jy nie woorde het om jou huidige konteks te omskryf nie, jou woorde raak op, sal die Heilige Gees vir ons pleit met versigtinge wat nie in woorde gesê kan word nie. Wow, dis mooi nie. As jou woorde opgeraak het, en jou gedagtes het opgeraak, jy nie met taal het om jou emosies te omskryf nie, dan gee hy vir jou die woorde en die versigtinge om te kan sê hoe jy voel. En dis baie spesiaal en baie wonderlik. So, die tweede opmerking wat ons wil maak, behalwe dat die wêreld sig, is dat ons 'n God het wat saam met ons sig, wat saam met ons daar is. Dit bring my by 'n derde opmerking wat ek graag wil maak en as 'n laaste deel van 'n bemoedigende skrifgedeelte wil gee vir julle as saam om te sê hy sal nie net vandag saam met ons sig nie, maar hy sal ook môre saam met ons sig. So in die Nieuwoudse woorde, jy gaan ook môre die lewe aan jou voete kan beleef en ervaar. So eintlik is dit wat ons vandag hier ervaar en beleef, 25 April, as die datum waar sy ons gegroet het op aarde, 2024, eintlik maar net die deurgang
tot 'n proses van afskeid en van lewe waarvan ons almal deel is. Ek wil graag dit vir julle voorlees uit 'n boodskap wat Johannes Heer gedoen het oor Romeine 8. Hy sê, die dood is eintlik niks. Dit tel nie. Jy het slegs as het ware weggeglip na 'n kamer langsaan. Eintlik het niks gebeur nie. Alles bly presies soos het was. Jy is nog steeds ek en jy is nog steeds jy. En die ou lewe wat so van ons so vol liefde saamgelewe het, is eintlik onaangeraak en onveranderd. Wat ons ook al vir mekaar was, is ons nog steeds vir mekaar. Dus, noem my nog steeds Joni in vandagse taal. Praat van my op die maklike manier waarop jy altyd oor my gepraat het. Laat daar geen verskil in jou stemtoon wees nie. Moenie op 'n geforseerde manier en op 'n somber hartseer, diep hartseer manier soos ander wat geen hoop het nie, oor my praat nie. Speel, glimlag, hou aan, dink aan my. Laat my naam altyd 'n huishoudelike naam in jou huis wees. Laat dit uitgespreek word sonder inspanning en sonder die geringste skadu daarop. Die lewe beteken wat dit altyd beteken het. Dit stop nooit, want Christus lewe. Dit is dieselfde wat dit altyd was. Daar is eintlik 'n onafgebroke absolute kontinuïteit wat in hierdie lewe as dood beskryf en finaal beskryf word en is ook in vandag se boodskap is eintlik maar net 'n deurgang tot 'n ander vorm van lewe. Waarom word. Mag jy en ek dit ook so ervaar en ook so beleef. Paulus se hele slotbetoog en sy hele verstaan van Romeine 8 en sy skryf van Romeine 8 help ons ook om 'n laaste dimensie te beleef van bemoediging. En die gemeente in Rome het nie soos Efese en soos Filippense naby aan mekaar geleef nie. Soos hy doel en skrywe van Romeine was, ook om die gemeente saam te trek en vir hulle te help om te verstaan dat hulle mekaar het. Daarom kan ek nie oor God wat met ons saamsig, die drie-enige God wat met ons is, die Immanuel God, daarom kan ek nie vandag oor hom praat sonder dat ek oor die ons van geloof praat. En daarom is dit so spesiaal dat ons tegnologie het wat ons help om almal te nooi om deel te wees van so 'n seremonie. En as jy vandag hier sit, moet jy verstaan dat dit God is wat met jou 'n afspraak maak om dit wat hy vandag vir jou sê, dat hy meesig met jou, dat hy jou woorde as joune opraak en die hoop is en jou eintlik in 'n koppelteken bestaan in 'n ewige dimensie plaas in die aantrekhokkie van die ewige lewe van Majoni. Dat jy die voorreg het om nou hierdie lewenservaring te deel, ook met 'n wêreld wat dit nie het nie. Onthou mense wat geen hoop het nie, hulle neem finaal afskeid. Hulle wonder of hulle ooit, of dink dat hulle lewe hier gestop het. Vir hulle is dit iets finaal, vir hulle is dit verskriklik erg, vir hulle is die hartseer diep en baie meer intens. So 'n mens sou hierdie opmerkings wat ons heel in die begin gemaak het, baie dieper kon invryf. Maar vir ons is dit anders. En ek sê vir ons, want dit is ook in ons bemoedigende boodskap. En Paulus skryf dit so vir Rome. Hy sê eintlik vir die gemeente, julle moet nou gaan en saam staan en saam hierdie boodskap leef. En julle gaan mekaar in die tyd wat kom, baie nodiger hê as wat julle ooit gaan hê. Daarom is ek so bly die Andante familie is vandag hier. En daar's baie van u wat gekom het van ver af om vir François te kom ondersteun. Weet dat jou taak en verantwoordelikheid nie vandag stop nie. Hou aan met die boodskappe. Hou aan met die bemoedigende oproepe. Hou aan met jou groot taak en rol ook in jou werksektor om die hoop en die bemoedigende woorde uit te spreek.
want die wêreld ken dit nie meer nie. Die wêreld is hastig. Die wêreld jaag by mekaar verby. Maar jy het geleer wat het is om te stop. Nie ophou stop nie. Sit by mekaar, maak tyd vir mekaar, bemoedig mekaar. Geef vir mekaar die boodskap van hoop. Ek het vir François gevra, as hy nou aan sy ma moet dink, hoe sou hy haar beskryf? Toe het hy vir my so mooi gesê, hy onthou sy ma as iemand wat op 'n baie spesiale manier erkenning gegee het aan die mens wat voor haar gesit het. En dat het vir haar verskriklik belangrik was, om deur hierdie erkenning iemand in die oë te kyk, en waardig te ag. Mag jy dit ook so as herinnering van Joni Tiart, jy dit saam met jou vat. Want die wêreld ken nie meer daai vermoë om by iemand te gaan sit, om in die oë te kyk en vir hom te sê jy's vir my baie baie spesiaal. Doen dit. Stop by mekaar, drink baie tee saam. Vier die lewe. Die lewe is aan jou voete. Gee erkenning daarvoor deur gereeld en stop en rus saam met ander te sug. En nie net die sug van die Here te beleef saam met jou nie. Maar dit op intense, spesiale en rustige manier met die wêreld te deel wat verleer het wat dit is om te stop en te sug saam met ander. Ons gaan nou na 'n lied luister wat wat deur Willie Joubert gesing word, Do Your Will in Me, en dan gaan ek direk daarna vir François kans gee om 'n paar bedankings en hulde te bring aan sy baie spesiale moeder. Kom ons luister nou na die lied. Sanctify me
Ek gaan nou vir Frans van nooi om hier voor by my te kom staan. Ek het hom leer ken as iemand wat sy ma baie lief het en iemand wat sy ma se lewe in sy hart saamdra. Nie net in herinnering nie, maar as iemand wat op sy ma baie trots was en vir haar baie lief was. En daarom gee ek graag vir hom kans om 'n paar woorde te sê. Frans, wees welkom. Voor ek begin, ek wil net kyk as die aanlyn skakel weer aan. Ok, toe het reg. So, ja, dan vir die mense in die kerk. Ek moet sê, ek het op 'n stadium gedink om nie die bedankings te doen nie. Maar toe sê Charmaine vir my nie. Ons sal het doen. Dit was belangrik vir my ma. So, ek doen die bedankings namens ons kinders, kleinkinders, gades, en agterkleinkind. So, maar ja, daar sal altyd 'n risiko dat jy iemand uitlos of iemand ontstel, so is vra verskoning vooraf, maar ons sê dankie vir almal wat deel was van haar lewe in 'n leeftyd. En ons is geseend om te kan sê dat ons kan nie almal noem nie. So, maar ja, spesiale dank om Chris, tannie Anna, tannie Deleen, Bessie. Julle het was 'n groot deel van haar lewe die laaste tyd en het 'n groot verskil vir haar gemaak. So, ons is julle innig dankbaar. Al die personeel, vriende, vriendinne van Andante, baie dankie vir die laaste paar jaar vir haar. Matroon Rietjie, dan Amy, Danushka, Ari, Dr. Vlok, wat nie hier kan wees nie. Al het sy nie altyd met julle saamgestem nie, sy is baie lief julle. En ons is julle innig dankbaar vir die liefde en deernis wat julle vir haar getoon het. Almal hier, is nie vir almal moontlik om hier te wees nie, so ons mense sal die aanlyn diens kan kyk, maar almal hier sê ons voor baie dankie vir die opoffering wat julle gedoen het en dat julle hier kan wees. Die almal wat boodskappe gestuur het, almal wat medelee gestuur het, ons waardeer dit. So dankie vir Karen en die span van die NG Kerk Suid. Dis was baie maklik om die diens te reël en julle was fantasties. Blanche en die span wat vir ons verversings gereël het. Martens begrafnisondernemers en Dominee Jannie vir 'n baie mooi boodskap en 'n baie mooi diens. Ek wil spesiaal baie dankie sê vir namens die Ellis familie vir mense wat gehelp het om pakkies by my ma te kry terwyl hulle oor see is en om spesiale geleenthede spesiaal te hou en veral Andre Skutte, Marianne en Chris Marie, Teresa en Nico Hartslief, Kornei en Christo Janse van Vieren. En dan net van my kant af wil ek dankie sê vir Johan en Mariana wat uit Johannesburg uitgekom het. Dit is 'n baie groot opoffering, dankie julle. En dan vir Charmaine en Tyler. Hulle het die laaste paar jaar vir my dit moontlik gemaak om meer tyd by my ma te wees. So, excuse. Baie dankie. Baie lief vir julle. Frans, dit is geen maklike taak om 'n paar woorde van dank
terug in die teenwoordigheid van jou ma se herinneringe nie. Dis 'n moeilike reis. Maar jy het dit op 'n vlak gedoen waar ons vandag vir mekaar gesê het, ons het dit ervaar dat jy dit aangebied het asof ons in 'n ewige dimensie saam met jou ma leef, en daarom sommer namens die familie ook baie dankie vir jou opregte woorde van dank oor 'n moeder vir wie ek weet jy verskriklik lief is voor, en wat jy nog altyd by jou gaan hê. As ek nou vandag die aanhaling uit Johannes van Jesus se preek lees, weet ek dit is hoe julle familie ook vir haar sien en verstaan en altyd vir haar saam met julle gaan hê. Mag ons ook dit so beleef saam met hulle, en ons stap in ons reis as medesigters, as medelewensmaats saam met hierdie baie spesiale familie, en saam met 'n ma wat vir ons die mooiste herinneringe nalat. Ons gaan nou weer na die skyfie vertoning kyk, en dan gaan ek 'n slotseënbede uitspreek, waarna ons vir julle gaan nooi om maar vir my en Karen te volg na die plekkie toe waar ons net ietsie saam gaan geniet met die familie. Maar mag hierdie pragtige lied wat Juanita vir ons sing met ma se skyfies julle ook meeneem as 'n slotgeleentheid om sommer net die herinneringe van haar lewe aan jou hart vir ewig vas te maak. Kom ons luister weer daarna. Wie regeer? Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde? Een wat is, wat was en wat kom? My hart is sins. Alle eer wil ek bring. Soos hy lig jou hande na voor, sing halleluja, hier aan hom, halleluja, ons koning kom, loof sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom, halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Elke knie sal buig, en elke tong sal getuig, hy die dood vir ewig oorwin, hy het opgestaan. Oh,
Ons sou met reg kon sê, ons koning, wat die ruiter op die wit perd is, stap nou ook saam met ons. Hy sig saam met ons, hy is ons taal, ons woorde, ons klanke, hy galop saam met jou, sodat jy nooit ooit weer hoef te voel, jy is alleen nie. Of as jy weer op 'n dag soos hierdie moet sit, en moet afskeid neem van iemand dat jy weet het is, maar net 'n koppelteken. Jy is in 'n ewige reis, met die ruiter op die wit perd op weg, en hy sal jou nooit in ewigheid los nie. Daarom sê ek saam met die familie vandag, die genade van God, ons Vader, ons Koning, die liefde, baie diep liefde waarvan niemand ons kan skei nie, van sy Seun Jesus Christus, en die kragvolle sorg en omgee van sy Heilige Gees, wat ons ook nou in Pinkstertyd gaan vier, wat kom, is saam met jou en my, altyd op weg. Amen. Vriende en familie, die familie nooi jou nou om saam met hulle te wees. As jy nog 'n rukkie in die kerk wil wees, ek weet daar is van hier wat 'n blom of twee saamgebring het, gee ons vir jou kans om dit hier te kom neersit, by Joni se foto, by ma Joni se foto, dan kan jy dit doen, maar kom ons gun nog vir Françoise om vir 'n paar oomblikke hier saam te wees, en dan beweeg ons so lank deur, julle kan maar vir Karen volg, sy sal vir julle precies wys, waarna toe julle moet stap. Ons gee graag vir julle kans om nou nog 'n rukkie alleen hier te wees.